So welkom vanaand by die Legacy Builder program. Hierdie program is presies wat dit is. Dis 'n Legacy Builder program. Dis waar jy die kans gaan kry om 'n nalatenskap te bou vir jou familie. 'n Legacy. En hoe bou 'n mens 'n nalatenskap vir jou familie sonder finansies? Ek weet nie van julle nie, maar ons het al tye in ons huishouding beleef wat daar so tekort is wat ons kan nie weggaan vir die naweek nie. As ons gaan grocery shopping doen, is dit net die basics, want daar is nie geld vir luksehede nie, daar's nie verjaarsdagpresente nie, daar is nie luksehede nie. En as daar 'n rekening kom, soos 'n doktersrekening, is ons in 'n toestand want daar's nie finansies nie, want ons is op die broodlyn. En mens lewe so heeltyd op die broodlyn. Maar die Legacy Builder program is 'n program wat jou gaan help om daar uit te kom. Bou 'n nalatenskap vir jou familie. Die lewe gaan nie oor geld nie, dit gaan nie oor finansies nie. Maar ons wil graag ons gesinne, ons families kan versorg en ook vir hulle 'n nalatenskap bou. Maar weet julle wat? Mens kan nie 'n nalatenskap bou sonder ons hemelse Vader nie. So voordat ons verder gaan, kom ons sluit gou die oë en dan bid ons net gou saam. Ons hemelse Vader, dankie dat ons kan saam wees. Saam is altyd beter as alleen, Vader. Dit is so kosbaar om informasie met mekaar te deel, by mekaar te wees. Dankie Vader vir u liefde en u genade. Dankie dat u die bron is van alles wat goed is. Vader, ek bid vir elke persoon wat vanaand hier teenwoordig is. Geef asseblief vir ons wysheid, gee vir ons insig, Vader. Help ons om in daai perfekte plan wat u vir ons het volgens Jeremia 29 in te beweeg, Vader. Dankie Abba Vader, wys vir ons deur die Heilige Gees. Ons bid dit in die magtige naam van Jesus. Amen. Daar's hy julle. OK, ek sien iemand se mikrofoon is aan, so ek wil net gou-gou seker maak. Kyk gou, maak net seker dat jou mikrofoon gemute is, anders te gaan ons nie goeie klank hê nie en daar gaan die hele tyd klankversteurings wees. So hou jou mikrofoon net eers af. Anders te kom al daai klank deur en dan het ons nie goeie klank nie. Dis hy, daai mikrofoon is nou af. Goed, dollars by die huis, sonder risiko. Ag, julle, hierdie is amazing. Nou, julle gesien die gemiddelde salaris in Suid-Afrika is maar so tussen 10 en 20.000. Daar's mense wat heel wat meer as dit verdien, maar dis die gemiddelde salaris in Suid-Afrika en ons salarisse bly dieselfde, maar ons lewenskostes gaan op. Ek was vanmiddag, het ek gaan inkopies doen en kos gekoop. Liewe land, ek het R3500 se kos gekoop en dis 'n paar sakkies. Dis nie eers baie kos nie. Die lewenskostes gaan net op en op en mediese rekeninge is astronomies. So ons het almal reg oor Suid-Afrika, ek praat elke dag met mense wat sê hulle het 'n behoefte om ekstra geld te verdien. Kan ek 'n tweede salaris verdien aanlyn? Dis die groot vraag. Want as jy werk en jy's klaar heeldag besig, jy het klare loopbaan, jy kan nie net sommer jou werk bedank nie, dis 'n baie groot risiko om te neem. En kan ek 'n tweede salaris verdien? Is dit moontlik? En as dit moontlik is, wat het ek nodig om 'n tweede salaris te verdien? Nou vanaand gaan ons goeie nuus met jou deel. Jy het net selfoon, Wi-Fi en dan en wanneer rekenaar nodig en jy gaan dit wel kan regkry om vir jou 'n tweede salaris aanlyn te genereer. Jy het net 2 ure elke dag nodig. Dis die ander goeie nuus. Net 2 ure en in daai 2 ure gaan jy 5 maklike stappe volg. Ek gaan nou vir julle verduidelik wat is daai 5 maklike stappe. 5 maklike stappe en dit gaan jou letterlik net 2 ure vat en daai 2 ure hoef nie 'n aanhoudende kan ek sê vaste 2 ure te wees. Dit kan 15 minute hier, 10 minute daar, 20 minute daar, 5 minute daar. So dit kan opgebreekte sessies wees deur die dag. Dit beteken jy kan aangaan met jou ander werk, jou ander loopbaan, jy kan tyd saam met jou familie spandeer, jy kan in die dorp wees, jy kan van enige plek af geld maak, want jy het 'n aanlyn besigheid met 'n website wat vir jou werk 24 ure dag. Jy hoef net 2 ure te werk. Dit is amazing. Ek love dit, julle. So, yeah. Dollars by die huis. Oh, daar's nog 'n mikrofoon wat aan is. Kom ons kyk gou-gou. As daar van die bemarkers hier op is, help my julle asseblief om net al die mikrofone gemute te hou. Anders het ons nie klank nie. Daar's hy. Okay. Dollars by die huis. So daar is mense wat nie in loopbane is nie of wat hulle loopbane bedank het, wat aanlyn besighede opgestel het en wat dollars verdien by die huis. En ek wil julle vanaand voorstel aan 'n baie spesiale meisie. Kyk net hoe pragtig is sy hier op die foto. Haar naam is Lenay Jacobs. Sy's 'n briljante meisie. Sy's 'n kranige perderyter, sy's 'n regte entrepreneur, sy's net 21 jaar oud en ek is baie trots op haar. En daai foto daar heel bo is ons seun Adrian en sy's verloof aan ons seun Adrian. So sy gaan my skoondogter word volgende jaar en daaroor is ek baie opgewonde, maar sy het haar eie aanlyn besigheid begin en sy het baie sukses bereik in die laaste rukkie. So ek wil julle graag voorstel aan Lenay Jacobs. Lenay, is jy hier? Ek is hierso. Lenay, jy is ons eregas vanaand. Baie, baie welkom. Ek voel so spesiaal. Jy is. Hallo almal. Oh, iemand se mic is nog aan. Ag, het ek net gou daai mic. As daar bemarkers is hier, asseblief julle bemarkers, hou hierdie lys vir my dop en mute al die ekstra mikrofone vir ons dat ons klank kan behou. Dankie julle, help my. Okay. Daar's hy, Lenay, nou kan ons weer vir jou hoor. Okay. Hallo almal. Vir die wat my nie ken nie, ek is Lenay Jacobs. Ek is 21 jaar oud. Ek bly huidiglik in Tzaneen, maar ek is 'n regte Noord-Kaper. Ek kom van 'n klein dorpie af met die naam Katoo. 'n regte egte myndorpie en ek het groot geword op die plaas met die plaaslewe. Ek is nog altyd 'n natuurmens en toe ek groot geword het, het ek altyd vir my ma en my oupa gesê, ek gaan nie eendag in 'n kantoor sit en werk nie. Dit is nie wie ek is nie. Ek het toe ek klein was, wou ek verskriklike beroepe geword het. Ek wou dit gedoen het, ek wou veearts gewees het, maar ek wou nie in die praktyk gewerk het nie, ek wou net in die veld gewerk het. So ek het toe van kleins af probeer vermy om in 'n kantoor te werk. Maar soos ons weet, soos 'n mens ouer raak, as jy die huis verlaat, is daar uitgawes en as jy nou nie 'n werk in die veld kan kry nie, moet jy maar vat wat jy kan kry om die rekeninge te betaal. So ek het toe laas jaar het ek my sertifikasie gedoen om 'n eiendomsagent te wees. So ek is eintlik 'n gelisensieerde eiendomsagent. As jy huise soek, moet my nie bel nie asseblief. Ek doen dit nie meer nie. Dit was vir my verskriklik geweest om dit te doen. En ek het 10 maande gelede, einde Desember, het ek besluit, okay, ek gaan 'n verandering moet maak in my lewe om 'n goeie kwaliteit lewe te kan volhou. En ek kom toe af op die Legacy Builder program. Ek het ook lank op die draad gesit, soos hulle dit noem, 'n draadsitter. Ek het lank dopgehou, ek was baie skepties. Ek wou nie video's oor myself gemaak het nie. Ek was verskriklik skaam geweest. Ek was bang oor wat die mense van my gaan dink as ek nou op sosiale media video's post. Die mense wat ek ken, my familie, my vriende. Ek sit toe eendag en ek wonder toe, wat is vir my belangriker? Om 'n ekstra inkomste te verdien van my foon af, wat vir my moontlik die deur kan oopmaak om van die huis af te werk, of wat mense van my dink. Toe ek oor daai struikelblok gekom het mentally, toe pak ek hierdie ding vol stoom aan. En dit was vir my baie scary. Dit was vir my onbekend geweest. Ek het nie geweet wat om te verwag nie. Ek het niks geweet van digitale bemarking af of hoe om iets te bemark of hoe my inkomste te verdien in die online space nie. Ek het dit geleer soos wat ons gegaan het. So al daardie vaardighede wat ek geleer het, het ek geleer in die program van die Legacy Builder program. So in die training het hulle vir my al die tools gegee wat ek nodig gehad het om 'n sukses van hierdie besigheid te kan maak. Ek moes fisies net daai tools toepas op my bemarking. Kyk, daar's baie trial en error soos wat jy gaan. Jy gaan dit nie net in die eerste slag reg kry nie. Party mense kry dit vinniger reg as ander. My journey het stelselmatig opgebou. So, ek het Desember begin. Ek het Op TikTok met 0 followers begin. Ek het van scratch af begin. Soos ek sê, ek moes kennis opbou oor hoe alles werk en ek het toe binne die eerste 2 weke my eerste sale gemaak, maar elke maand het my sales stelselmatig opgeklim. Ek was nie net oorvloed met sales nie. Dit het so stelselmatig opgeklim soos wat ek my aanlyn besigheid gebou het en soos wat ek my following op sosiale media gebou het. So nou is dit 10 maande later. 5 maande gelede was dit vir my moontlik om my voltydse werk te bedank. Ek het as 'n ontvangsdame toe nou gewerk, soos ek gesê het, eiendomsagent is nie vir my nie. Toe het ek as 'n ontvangsdame gewerk. Ek het van 8 tot 5 gewerk elke dag en ek het net R10 000 'n maand verdien. En die ding is, as ek in die aande van die huis af gekom het, het ek nog soveel goed gehad om te doen. Dit is skorrelgoed was, dit is kos maak, ek moet perd ry, ek moet oefen. Ek kan nie 'n perd na 'n kompetisie toe vat as ek nie geoefen het nie. So ek was verskriklik uitgeput geweest en naweke wou ek net rustig wees by die huis en dit het vir my gevoel of die kwaliteit van my lewe verdwyn het. Want my werk het oorgeneem en die res van die goedjies het net na dit gekom. Ek moes dit maar net uitfigure soos wat ek gaan. En ek was ook maar net 5 maande by daai werk gewees, snaaks genoeg. Ek het Januarie daar begin, toe ek met die Legacy Builder program ook begin het. En toe was dit vir my moontlik om my werk voltyds te bedank. So maandeliks nou verdien ek tussen 40 en 60 000 rand. In die afgelope 3 maande het ek oor die 100 000 rand verdien met die Legacy Builder program en ek is net 21. So ek het met hierdie besigheid begin op 21 en ek wil graag sien waar is ek oor 'n jaar as ek 22 is. Want dan is hierdie besigheid nou al 'n jaar op die been. So ek is verskriklik opgewonde daaroor. Maar nou is my lewensgehalte soveel beter. Ek werk nou net 2 ure 'n dag. In daai 2 ure doen ek nou maar admin vir my besigheid. Ek maak video's, ek post my video's, ek gesels met my kliënte. En ek doen maar net basies admin. En so ek werk nou 2 ure 'n dag. Ek hoef nie meer as ons 'n naweek iewers heen wil gaan of ons het 'n perdry kompetisie, permissie te vra by my baas om verlof in te sit nie. Want ek is nou my eie baas. Ek neem die besluite. So as ek vir 'n week iewers heen moet gaan, dan kan ek gaan, want ek kan van enige plek af werk, want my kantoor is in my hand. Dis my foon. So ek is mobile. Ek hoef nie eers verlof in te sit as ek op 'n perdry kompetisie gaan nie, want ek kan van enige plek af werk. Ek is al vir die afgelope 2 weke hierso by my ma in die Kaap en ek werk nog heelpad. So ja, soos ek gesê het, die afgelope 3 maande het dit verskriklik goed gegaan met my. In September alleen het ek 55 000 rand verdien. Nou dit is 5 keer my vorige salaris. En ek het nie baie uitgawes in 'n maand nie. Nou moet julle dink, vir 'n 21-jarige wat minimaal uitgawes het, wat nou hierdie groot salaris verdien, is dit vir my insane. Dis amazing. En ek is baie suinig met my geld, so ek hou daarvan om te spaar. En dit is vir my so lekker om te sien as daar baie geld in my spaarrekening is. En laasweek het ek vir my 'n perd gekoop, 'n nuwe perd, en 2, 3 maande gelede het ek 'n nuwe horseboks gekoop. So al hierdie goed sou nie vir my moontlik gewees het as ek nog by my 9 to 5 was nie. As ek nie die kans gevat het op die Legacy Builder program nie. Want as ek nie die kans gevat het nie, het ek nog steeds by daai werk gesit. Ek sou nog steeds ongelukkig gewees het en ek sou nog steeds net 10 000 rand 'n maand verdien het, waar ek nou in een dag 10 000 rand 'n maand kan verdien. Ek kan in een transaksie 10 000 rand verdien. So dis vir my net mind-blowing. En die belangrikste ding om te onthou is die tegnologiese wêreld gaan heeltyd ontwikkel. Veral na COVID het dit verskriklik baie ontwikkel en al hoe meer mense skuif oor na die tegnologiese wêreld toe om 'n inkomste daar te begin verdien. Alles gaan tegnologie toe en alles is online. Jy moet net besluit, ontwikkel jy saam met die samelewing en saam met die tegnologie of word jy agtergelos by jou 9 to 5? En dan, ja, ons weet Tegnologie gaan ons dalk gaan baie mense se werke vat in fabrieke en sulke goedjies, maar dit maak vir jou soveel ander goed moontlik, soos om net 2 ure 'n dag te werk en om 'n baie groter salaris te verdien. As jy 'n ma is of jy het 'n gesin en jy werk voltyds en jy kry nie tyd vir alles nie, hierdie kan jou uitweg wees. Vandat ek my werk bedank het en vandat ek voltyds by die huis is, het ek heeltyd tyd om saam met my verloofde te spandeer. As hy iewers heen gaan, dan hoef ek nie te worry oor verlof nie, ek kan saam met hom gaan. En ek geniet net die lewe soveel meer by die huis, tussen al my diere. Vir die wat my ken, weet ek het baie, baie diere. Ek het 'n bees, ek het hoenders, ek het 'n hond, ek het katte en ek het baie perde. So ek geniet nou my lewe. Hierdie is nou my droom basies. Toe ek kleiner was, soos ek vroeër gesê het, het ek gedroom daaroor om in die natuur te werk, om tussen diere te wees. So nou werk ek van die huis af. Ek werk tussen al die diere. Ek kan die hele dag buite sit as ek wil. So hierdie is basies my droomwerk. Ek verdien 'n baie goeie inkomste. Ek het 'n baie flexible skedule en ek werk vir myself op 21. Jo, Lenay, dit is 'n mond vol. Lenay, baie baie dankie vir hierdie amazing storie. Ek wil net gou vir al die mense vertel, Lenay, sy vertel van al haar diere. Nou daai diere van haar loop hier almal om ons huis. Sy het regtig 'n bees. So Lenay het 'n kalfie, 'n klein kalfie gered. Lenay, hoeveel maande gelede is dit? Wat jy Yes, Tannie, dis seker nou al 3, 4 maande terug. Julle, Lenay het 'n kalfie gered so 3, 4 maande gelede. Daai kalfie dink, partykeer dink ek sy dink sy's 'n mens en partykeer dink ek sy dink sy's 'n perd, maar sy kom binne in die huis in en op die oomblik, ons huise is langs mekaar. Lenay is op die oomblik in die Kaap en ons is hier in Tzaneen. Lenay kuier by haar ma en Jess soek vir Lenay en as sy haar nie kan kry nie, dan kom sy by my in die huis in en sy kom staan by my binne in die kombuis. Dan kyk sy vir my so en dan sê sy, "Ek soek vir Lenay." So dit is amazing. Dis net 'n kwaliteit lewe. Lenay, dit is 'n amazing storie. Ek is so trots op jou deursettingsvermoë en jou entrepreneurskap, want jy het hierdie Legacy Builder program gevat en met hom gehardloop. Ag, dankie, Tannie. Ja, kyk, Ja, sê? Dit was nie maklik nie. Kom ek sê net, as 'n mens dit begin, moet jy jouself nie vergelyk met die ander bemarkers nie, want jou pad is nie dieselfde as hulle pad nie. Ja, elkeen se pad is uniek, elkeen se styl is uniek, jy is uniek. Maar ek wil gou vir jou vra, wat is jou gunsteling deel van die program? Dat ek van enige plek af kan werk. Dat ek net 2 ure 'n dag hoef te werk. So die res van die dag is my eie tyd. As ek 'n koffie saam met vriendinne wil gaan drink, dan hoef ek nie eers 2 keer daaroor te dink nie, want ek het die finansies daarvoor en ek het die tyd daarvoor. So dit is my die lekkerste, is al die tyd wat op my hande is, en soos ek genoem het, ek hoef nie verlof in te sit of te stres dat ek nie 'n perdry kompetisie kan bywoon nie, want tog ek lewe vir die perdry. Dit is my passie. Ek wil net perdry en perdry kompetisies doen. So ek is bly ek kan my passie ten volle uitleef, tydgewys en finansiëel gewys. Ja. Lenay, maar nou die ander ding, baie mense is bang vir tegnologie en bang vir die onbekende, want dis 'n aanlyn besigheid en 'n mens is, weet, jy's bang dat jy dalk ek onthou toe ek begin het, ek was bang. Ek het gesien dit lyk asof die program werk, want daar's so baie mense. As jy nou op TikTok en Facebook en Instagram gaan, dan sien jy baie mense wat geld maak met die program, maar my vrees was, wat as ek nie geld maak met die program nie? Dis waaroor ek bekommerd was. En dan ook die ander ding, die tegnologie is vir ons die onbekende. So vir daai persoon wat nou vir jou kyk vanaand en wat dalk dink, "O, hierdie lyk baie ingewikkeld." As hulle dit oorweeg om te begin, wat is jou raad aan hulle voordat hulle begin, Lenay? So toe ek begin het, was ek ook baie skepties geweest. Ek is deel van die jonger generasie, maar ek is ook nie so sterk wat tegnologie aanbetref en sosiale media nie, want Ek het nooit enigiets gepost op TikTok nie. Ek het maar net ander mense se video's gekyk. So ek was ook baie baie bang daarvoor gewees is dat ek hierdie aanpak, ek gaan nie verstaan wat aangaan nie en ek gaan nie 'n sukses daarvan kan maak nie. So eerstens, baie baie belangrik, as jy jou training doen, maar hierdie is my grootste tip vir almal, vir al my kliënte ook. As jy die training doen, neem notas van alles. Skryf elke liewe dingetjie neer wat Michelle O'Neil sê. Ek het gedink ek gaan alles onthou, ek het nie. Ek moet weer my training doen as ek ietsie wil refresh. Ek dink dis vir my die belangrikste. Skryf neer wat in jou training aangaan en pas toe presies wat hulle vir jou sê, want hulle het 'n proven blueprint. Hulle weet hoe dit werk. Hulle is die slim mense wat hierdie aanbetref. Hulle weet waarvan hulle praat. So jy moet net toepas wat hulle vir jou sê. En die grootste ding is ook jy moet bereid wees om teachable te wees. Want soos ek gesê het, niemand gaan dit dadelik reg kry nie. Daar's mense wat dit vinniger reg kry, maar vir die van ons wat bietjie langer vat, jy moet bereid wees om jou content en jou goed aan te pas en teachable te wees om 'n sukses hiervan te kan maak. En kom ek sê wat onsekerheid aanbetref, ons het 'n baie groot community. Ons is al oor die 600 bemarkers op ons community. En as 'n mens hierdie aanpak, jy's nie alleen nie. Hierdie hele community staan agter jou. Hulle ondersteun jou. Hulle help jou waar dit vir hulle moontlik is. Ons het weeklikse training webinars waar ons vir julle wys hoe om julle content en julle income streams te maximize om die meeste uit julle inkomste uit te kan kry. En dan het ons nou 'n nuwe community ook, die A-span. Dit is op skool, dit is amazing. Alles waarmee jy moontlik kan sukkel met die bemarking, die antwoord is by die A-span. So ek dink as 'n mens dit alleen aanpak, is dit iets anders. Maar ons wat so groot gemeenskap het, gee vir my baie gemoedsrus as iemand by my aanteken. Want ek sê vir hulle, dis nie net ek nie, dis die hele gemeenskap wat agter jou staan. En ons kan nie vir jou waarborg dat jy jou eerste sale binne die eerste week of wat ook al gaan maak nie, maar ons kan vir jou waarborg dat ons jou oor die wenstreep gaan sleep tot jy 'n sale kry. Oh, well done, Lenay. Het julle dit gehoor? Ek hou so baie daarvan. Lenay, my tone krul van lekker kry. Ons gaan vir jou oor die wenstreep sleep totdat jy geld maak. Ag, dis fantasties. Lenay, jy's 'n superster. Baie baie dankie. Dankie vir so 'n mooi storie. Ag, is 'n groot plesier. En net vir die wat nie weet nie, Lenay stel ook websites op. Sy help ook party van die bemarkers om hulle websites op te stel. Dis deel van ons gemeenskap. So as jy sukkel, kan jy altyd vir Lenay bel. Sy het nou 'n website boffin geword en sy stel hom vir jou vinnig op. As hy. Dankie, Lenay. Baie Dis 'n plesier. Jo, jy het tot vir my geïnspireer om my besigheid verder te vat. Kom ons kyk gou-gou 'n bietjie verder. So Lenay het nou vir ons so waar geïnspireer. Ek wil 'n voorbeeld gebruik. As jy 'n salaris van R16 000 'n maand verdien. Wat gaan gebeur as jy 16 daai selfde bedrag, ek gaan net 'n vergelyking tref, daai selfde bedrag profijt kan maak met een transaksie? Want dis waarvan Lenay praat, met een transaksie. Wat gaan gebeur as jy 4 sulke transaksies het in 'n maand se tyd wat jy R16 000 profijt maak op daai transaksie? As jy 4 van hulle het, kom ons vergelyk dit gou. Jy werk vir 'n salaris van R16 000 'n maand. As jy 4 R16 000 transaksies op jou website het, het jy 'n R64 000 'n maand paycheck. Dis wat jou profijt gaan wees. En as ek die ure bymekaar tel, vir daai eie besigheid met daai profijt hoef jy net 2 ure 'n dag te werk in jou aanlyn besigheid, want jou website werk vir jou 24/7, maar as jy 'n salaristrekker is, werk jy actually 168 ure vir R16 000. So 168 ure teenoor net 42 ure met 'n R64 000. En hierdie is net 'n voorbeeld. Dit is net 'n inkomsteplan, maar dis op baie konservatief gebaseer. Jy begin jou eie aanlyn besigheid. Jy hoef net 2 ure 'n dag in te sit. Jy het 'n outomatiese stelsel wat vir jou werk 24 ure 'n dag en dis 'n done for you digital business. Dis 'n klaar opgestelde besigheid soos Lenay sê. Jy het regtig geen ondervinding nodig nie. Geen ondervinding nie en ek gaan nou vir jou wys hoekom. Wanneer jy jou eie besigheid begin aanlyn, het jy basies 'n stelsel nodig. Jy het 'n website, 'n stelsel, sales funnels, payment gateways nodig wat jy kan koppel met jou eie bankrekening. Dis nie 'n maatskappy waar 'n derde middelman is wat vir jou 'n bedrag gaan uitbetaal nie, gelukkig nie. Jy is in beheer van jou geld sake. Hierdie stelsel bou vir jou databasis, jy kry e-mail templates ingesluit, jy kry nuusbriewe, jy kan marketing campaigns hardloop. Al hierdie is klaar vir jou opgestel in jou stelsel. Dis 'n done for you digital business wat 56 000 mense reg oor die wêreld gebruik. Dit is 'n internasionale stelsel wat Michelle O'Neil geskep het en dis klaar beproef deur al daai mense. So ons sien letterlik in ons aanlyn klaskamer reg oor die wêreld getuienisse op 'n daaglikse basis van mense in Amerika, mense in Europa, mense in Suid-Afrika, uit al die lande uit wat geld maak met hierdie Legacy Builder program. Dis 'n done for you besigheid wat jy koop. Wat gaan jou kliënt met hierdie besigheid kan doen wanneer jou kliënt hom by jou koop? Hulle gaan vaardighede aanleer, baie vaardighede. Hulle gaan ander besigheid kan promoveer met dit. So hulle kan ander besigheid ook bemark met die vaardigheid, die skills wat hulle hier gaan leer. Hulle kan ook nuwe besigheid vir hulle skep, want uit hierdie aanlyn besigheid uit kan jy vir jou nog ander aanlyn besighede skep en jy gaan dit leer in die Legacy Builder program, of jy kan maak soos ons en jy kan hierdie hele done for you digital besigheid herverkoop en ek gaan vir jou wys hoe doen ons dit. So dis wat jy kan doen met hierdie besigheid. Ek gaan binnekort in die Kajabi en in die website inlog en vir julle wys hoe lyk hy, maar kom ons kyk gou-gou na die vier verskillende programme. Die een wat jy vir jouself aanskaf, alles onder dit is gratis ingesluit. So die groot ene is die $900 Legacy Builder program wat omvattend is en al vier programme insluit. Dan het ons Digital Mastery bo, die $600 program, ons het die $300 Passive Daily Pay Blueprint en ons het die kleintjie, die Launchpad, wat 'n $100 is. Nou elke een van daai programme verskil, en want dis verskil in grootte en opleiding en dit is ook wat jou inkomste stroom gaan word. So jou inkomste stroom, jou inkomste moontlikheid verskil met die vier programme en ek gaan nou vir jou wys. Jy kry 'n 100% profijt op hierdie produk wat jy kan verkoop aanlyn. Dis 'n digitale produk wat jy digitaal aflewer en wanneer jy hom bemark, wanneer jy hom verkoop, vat jy al daai profijt vir jouself, want Michelle O'Neil het vir ons master resale rights gegee, wat beteken dat jy die reg het om al die profijt te hou, al die wins te hou. So dis nie 'n piramideskema nie. Niemand kry kommissie van mekaar af nie, dis jou eie besigheid. As jy die $900 program het en jy het 'n minimum van 4 kliënte vir die maand, het jy $3600 profijt gemaak. $3600 en dis waar ek uitkom by R64 000 in 2 ure elke dag. As jy die $600 program het en dit is wat jy bemark, jy kan net verkoop of bemark wat jy het, wat jy vir jouself aangeskaf het. So as jy die $600 program het en jy het 4 kliënte vir die maand, op die $600 program het jy $2400 profijt gemaak. Jy het R40 000 se profijt in 2 ure elke dag. Wat kan jy verkoop? Net dit wat jy op jou website is. So jy kry vir jou aanlyn besigheid, jy skaf hom aan, jy registreer, jy koop hom en wanneer jy hom het, wanneer jy jou produkte herverkoop, kan jy net verkoop dit wat jy het. Nou met die $300 in jou program word jou inkomste stroom. As jy 4 kliënte, net 4 het vir die maand, het jy $1200 profijt, dis R20 000 profijt vir die maand en dit is net in 2 ure. Nou, as ek praat van 4 kliënte, is dit konservatief. Ek het laas maand, ek dink oor die 25 kliënte ingeskryf. 25 kliënte. So 4 is regtig baie konservatief. Nou die kleintjie, die Launchpad, is die $100 program. Dis genoeg. Daar jou website is ingesluit. Dis om jou besigheid te lanseer. As jy 4 kliënte op hom het, gaan jy $400 profijt maak. Dis 'n R7000 profijt en ook vir 2 ure elke dag. So die een wat jy vir jouself aanskaf, alles onder dit is gratis ingesluit. Jy kan altyd met 'n kleiner program begin en jy kan altyd later upgrade na 'n groter program toe. Die meeste van ons wil baie graag begin met die $900 program, maar almal kan nie altyd nie. So as jy met 'n kleiner program begin, dis maklik, dan begin jy eers profijt maak en jy upgrade later na 'n groter program toe. Maar wat belangrik is, begin so lank. Begin so gou as moontlik sodat jy so gou as moontlik kan inkomste genereer. Julle, jy het geen maandelikse fooi nie. Jy kan hierdie program gratis gebruik. Elke maand. Jou Systeme.io is gratis. Jou apps wat jy gebruik om jou bemarking te doen is gratis. So jy het nie 'n maandelikse fooi nie. Jy het net inkomste strome. Jy het net een keer opstelkostes, net een keer. Jy gaan jou program een keer koop. Jy gaan registreer met $39 net een keer en jy gaan jou domein koop op GoDaddy, dis tussen 15 en $38. Dit werk uit so tussen 250 en 500 rand, dis goedkoop. En dan het jy jou besigheid opgestel. Jy het nie risiko nie. Sê nou maar net jy wil graag met die $900 program begin. Jy gaan jou $900 program aankoop, jy het 'n $39 registrasiefooi, jou domeinkoste, maar met jou eerste sale maak jy jou geld terug. En sodra jy jou geld teruggemaak het, is daar geen risiko verder vir jou nie. So jy moet net jou webwerf aktiveer. Jy kan die oomblik wat jy jou webwerf geaktiveer het, kan jy dadelik begin sales maak. Party bemarkers het in hulle eerste week hulle eerste sale. Ander het in hulle eerste maand, ander het eers in hulle tweede of in hulle derde of in hulle vierde maand. Dit maak nie saak nie. Almal het ergens 'n sale. Die program werk. Jy is deel van 'n groot gemeenskap wat dit reeds getoets het en beproef het. Daar's 24, 25 miljonêers in Suid-Afrika wat almal elkeen al 'n miljoen gemaak het. So jy kan maar gerus wees, jy gaan definitief geld maak en jy gaan definitief jou geld terugmaak. So ek wil amper sê op hierdie metode begin jy gratis amper. Al wat jy moet doen is begin jou program, maak jou eerste sale, maak jou geld terug, breek gelyk en dan het jy jou program amper gratis. Nou ek wil julle gou vertel wat het met my gebeur. Ek het 13 maande gelede die $900 program gekoop by Mariana Miller in Hoedspruit en ek het haar advertensie raak gesien op Facebook. En die volgende, ek dink daai volgende dag nadat ek haar advertensie gesien het, het ek haar gebel en haar gevra asseblief verduidelik vir my hierdie. En toe sy dit alles vir my verduidelik, ek het natuurlik ook eers 'n bietjie geworstel vir 'n paar dae lank. Moet ek dit doen? Moet ek dit nie doen nie? Vir my was dit 'n gebedsaak. Ek het gaan bid hieroor. En toe ek daai kalmte en rustigheid kry wat 'n mens kry wanneer jy weet jy het nou die go-ahead van Vader af gekry. Weet mos in die storm kry jy so kalmte en dan weet jy, okay, hierdie mag dalk moeilik wees, maar ek dink Vader gaan my seën, ek gaan dit doen. So ek het ingeskryf met die $900 program. Daai nag het ek nie geslaap nie, want dit was so gemengde gevoelens, bang, opgewonde, maar meer bang. Maar dit was 13 maande gelede en ek het 'n miljoen rand in inkomste gegenereer in die laaste 13 maande. Julle 13 maande. Ek het net soos Lenay begin, ek was bang, skepties, ek het my opleiding gedoen en dis presies soos wat Lenay sê, baie dankie julle, maar dis presies soos wat Lenay sê, jy moet net doen wat Michelle vir jou sê om te doen. Jy moet net die stappe volg, stap vir stap, en ek gaan nou vir jou wys hoe lyk die training, ek gaan nou soontoe gaan, want it's amazing, maar ek het die $900 wat ek spandeer het om my besigheid te begin, het ek 57 keer teruggekry. Ek het actually die calculator gevat en dit gaan doen. 57 keer my geld teruggekry. Nou hoor gou hier wat ek vir julle wil vertel. Die dag toe ek daai program wil koop, toe gaan ek na François toe, na my man toe. En ek sê vir hom, ek wil hierdie program koop. En hy sê vir my, maar wat koop jy? En ek sê, man, ek verstaan nog nie heeltemal so mooi nie, want onthou ek was 'n newbie, ek het nie geweet nie. Ek verstaan nog nie heeltemal so mooi nie, maar ek dink dit gaan werk, want as ek bid hieroor, dan kry ek net by Vader, ek ervaar ek moet dit doen. En hy sê, maar wat koop jy? Julle weet hoe is ons mans, hulle is kwaai partykeer, want hulle wil ons beskerm. En ek sê, wel, ek weet dis 'n aanlyn program, ek weet dis 'n tipe van 'n aanlyn besigheid, maar ek weet nie presies. Hy sê, Renet, waar is jou produk? Ek sê, ek gaan produkte verkoop. Hy sê, wat se produk? Ek sê, ek verkoop die program. Hy sê, maar dit maak nie vir my sin nie. Dit maak nie vir my sin nie. Hy wil gehad het ek moet iets fisies doen wat ek kan verstaan. En ek vra toe vir hom, François, bless my net. Ek weet jy twyfel, maar gee my die kans. Bless my, laat ek hierdie probeer, want as ek dit nie gaan probeer nie, gaan ek nooit weet nie en ek moet iets doen, want ek kan nie vir die res van my lewe werk. Ek stalleer perde en my inkomste is so tussen 15 en 20.000 rand 'n maand, hang af hoeveel perde ek het. En ek sê, ek kan nie, ek moet uit dit uitkom, ek moet uit my gat uitkom, ek moet meer geld maak. Julle, ek het begin. Met my eerste sale hardloop ek toe nou eers na François toe en sê, kykie, ek het my geld nou teruggemaak. Nou het ek, ek het nou, nou het ek, hy sê, okay, well, dit is nog nie vir my sukses nie. Wys eers vir my jy kan nog geld maak voordat jy begin brag daaroor. Ek het so lekker vir hom gelag en ek het net aangegaan, my stappe gevolg elke dag, my opleiding gedoen. Ons het 'n 90 days wat jy doen, wat jy elke dag 10 minute saam met Michelle doen. Ek het net deurgedruk. En toe ek my oë uitvee, is ek op 13 maande later en ek is by 1 miljoen in totale inkomste. So ek wil vir julle gou vanaand sê, Lenay is ook op pad soontoe. Ek weet eendag op die regte tyd gaan sy ook nog 'n video maak en al die ander bemarkers wat in die groep is wat deurdruk en onstuitbaar is en hulle programme aanwend en hulle besighede groei, gaan dit ook doen. So jy kan dit ook doen. My droom is vir almal wat in ons groep is, al die bemarkers in Suid-Afrika ook, om almal by R1 miljoen in inkomste uit te kom. Want ek is 'n plain Jane tech dummy hier van Tzaneen af wat niks geweet het van die online space nie. Ek meen, ek stalleer perde en ek het dit reg gekry. So julle kan dit ook reg kry. Maar kom ons gaan gou-gou 'n stappie verder. Ek wil gou vir julle wys net, ek gaan hier uitlog en ek gaan actually gou in die Legacy Builder program ingaan. Wanneer jy jou program koop en jy gaan registreer by jou bemarker, dan is dit so maklik, jy betaal jou $39 registrasiefooi by jou bemarker en dan gaan jy op Google en jy gaan log in die Digital Growth Community, want jy is dan 'n lewenslange lid. Onthou, jy betaal net een keer. Jy gaan vir die res van jou lewe gratis opleiding kry en deel word van hierdie. Ek kry al 13 maande lank non-stop aanhoudend opleiding en ek het nog nooit weer betaal nie. Dis amazing. En ek sou nie by my miljoen rand uitgekom het nie. So hierdie is die Digital Growth Community dashboard en dis waar al jou produkte lê. Nou ek het lankal begin met Legacy 1.0 en ons het ge-upgrade na Legacy 2.0 toe. Daar's my Legacy Builder program daar heel bo, die $900. Ek het bonusse bygekry. Ek het my certification gedoen en as ek bo ingaan by die Legacy Builder program, klik jy op View Product, dan gaan ek hom gou oopmaak en vir jou wys hoe lyk dit. So dis hoekom ons vir jou sê, moenie bekommerd wees nie. Jy gaan regtig stap vir stap leer. As jy klik op jou, hierdie is alles e-learning modules, en as jy klik op Start Here en hy maak oop, het jy ses lesse daar. Dis net die begin van Michelle O'Neil waar sy vir jou gaan leer hoe om aanlyn bemarking te doen. Sy's 'n multimiljonêr daarin. En daar is jou what to expect, what is passive income, jou winning mindset, the 2-hour workday waarvan ons almal praat. Wat gaan jy doen in daai 2-hour workday? Julle, dis so maklik. So jy doen jou opleiding saam met Michelle en daar is al jou modules. Start Here, jy het 'n Zoom link wat jy kan, 'n call wat jy kan doen, how to launch. Hoe lanseer ek my besigheid? Nou vir die van julle wat hier kyk nou en dink, "Oh my word, ek kan nie video's maak nie. O nee, ek gaan nie video's maak nie." Jy kan faceless gaan. Daar is 'n hele module van Michelle af waar sy vir jou leer hoe om faceless marketing te doen. Ek het gekies om die video's te doen, want ek dink dis ook hoekom ek baie sales het, want mense is bang en skepties. As jy 'n video maak, sien hulle jou en hulle sien waar jy is en hulle sien jy's regtig eg en dan begin hulle jou kontak en dan tel jou sales op en meer mense gaan na jou webwerf toe. Maar dit is absoluut jou keuse. Jy kan faceless marketing ook doen. How to launch. Jy gaan 'n 7-day launch plan kry waar jy in 7 dae jou nuwe besigheid kan lanseer. Jou website setup. Kom ons klik gou-gou op website setup. Jy gaan stap vir stap leer, jou hele website is hier ingesluit, al die templates, en jy gaan leer om jou website te aktiveer. En as jy sukkel met dit, dan kry ons een van die tegnikuste in ons span, Lenay kan dit ook doen, dan log hulle in jou stelsel in en hulle help jou om jou website op te stel. Dit is so maklik en daar's heeltyd hulp vir jou. Dan na website setup, start creating your empire, marketing and social media, passive daily pay blueprint, discovery method, how to find and attract your ideal customer, mastering storytelling. Julle, dis amazing. Dis regtig uit 'n ander wêreld uit. So daar's geweldig baie materiaal. Ek wil amper vir jou sê, you cannot fail. Jy moet net jouself aanwend, want die van ons wat hierdie opleiding klaar deur is, wat dit klaar getoets het, kan jou met vrymoedigheid vanaand sê dit werk regtig. Jy moet net opdaag elke dag. Net gou daai mikrofoon. En dan wil ek heel bo gou vir julle wys, as jy klik op Access Community, dit is waar die gemeenskap is wat Lenay van praat. Kyk gou hier, ons het 56 000 mense reg oor die wêreld wat die Legacy Builder program bemark. Dis amazing. So hier is ons dashboard waar ons aankondigings elke dag is en kyk gou, ons het introduce yourself, wins, daily videos en replays. As jy klik op wins, dit is waar almal gesels wat geld maak. En dis beautiful. Daar het Funeka Mkube het nou 'n $900 sale, $900 gemaak vandag. Happy Thursday. I finally have my first win. Dit is verskriklik oulik. Ek wil net gou kyk of ons 'n Suid-Afrikaner kan kry. Daar's Christina Bell, $59 000 in haar eerste jaar. Julle, dis verskriklik baie geld. Sy's van Amerika af. Ah, hier's 'n Suid-Afrikaan, Hester Conradie. Hester is baie oulik. Ek kyk haar gereeld op TikTok. $600. while watching TV, busy watching Fear Walking Dead and just made $600. This business is amazing because another mom going to learn how to make 100% profit online." Onthou, elke keer wat jy 'n program verkoop, is dit nog 'n familie, nog 'n gesin wat kan aanlyn geld maak. So dit is ons community. Ek wil gou vir julle wys die klaskamer. As ek bo in die klaskamer ingaan, kyk gou hier. Dis 'n hele klaskamer vol ekstra hulp om geld te maak. Your social media, six figures in 6 months. Dis amazing. En dan het ons 'n kalender en op die kalender kan jy nou sien daar het ons gereeld goed aan die gang. Ons het môre aand het ons 'n free webinar, 'n wêreldwye free webinar. Ons gaan almal van julle uitnooi om dit by te woon. Dit sal môre op ons WhatsApp groepe wees, die invitation, en dan kan jy dit môre aand gaan bywoon en dan gaan julle nou vir Michelle O'Neil sien wat hierdie aanbied. So dit is absolutely amazing. So nou, dis so maklik soos Robbie Wessels se leeu loop, hierdie hele. Dis werklik waar maklik en eenvoudig. Nou kom ek wys ook gou vir julle, wanneer jy jou opleiding klaar gedoen het en jou website word geaktiveer. Onthou, die oomblik as jy jou website aktiveer, dan gaan jy dadelik kan geld maak. Dis hoe jou website gaan lyk. Nou, hy hardloop vir jou 24/7 op die internet. As 'n kliënt jou website wil besoek, moet hulle eers hulle e-mailadres insit. Kom ons sit gou-gou 'n e-mailadres in. "Yes, send me the blueprint now", en daar maak die e-mailadres oop. Hoekom werk dit so? Want jou stelsel gaan vir jou databasis bou van elke kliënt wat op jou website was. So as jy op 'n Vrydag aand op jou stelsel gaan, gaan jy sien, "Wow, daar was 60 mense hierdie week op my website", en jy gaan hulle almal se e-posse sien en jy gaan 'n marketing campaign kan hê op jou stelsel wat hulle almal e-posse kry. Hulle gaan in elk geval e-posse kry van jou af. Die stelsel doen daai namens jou. Jy hoef dit nie self te doen nie. Dis hoekom ons net 2 ure 'n dag werk. So op die website is daar 'n video van Michelle waar sy so 'n bietjie verduidelik. Ons gaan klik op "Yes, I'm ready" en daar maak hy oop. Wat is hierdie? 'n Done for you digital business. Wat bemark ons? 'n Done for you digital business. 'n Besigheid wat klaar vir jou opgestel is. En soos ek nou vroeër daar gesê het, wat kan jou kliënt doen met dit? Hulle gaan vaardighede aanleer. Hulle kan hulle ander besigheid of ander produkte bemark met hierdie, want hulle gaan bemarking leer. Hulle kan 'n nuwe besigheid skep uit hierdie uit met die vaardighede wat hulle geleer het. Hulle kan hierdie produkte herverkoop. So maklik soos dit. Maar alles is klaar vir jou gedoen. How would an extra $900 per day change your life? Nou, ek het vandag $900 gemaak vir die dag. En wat 'n wonderlike voorreg. $900 in Suid-Afrikaanse rand is nou 15.500 rand. Nou ek het nou al hoeveel keer oor en oor $900 gemaak, maar weet julle wat? Elke keer as dit gebeur, dan is ek net soos van dankie Vader, dankie Vader, dankie Vader, want weet julle hoe baie geld is dit in een dag? Jy kan soveel rekeninge betaal met dit. So, en as jy 'n ervare bemarker raak, dis Michelle se doelwit vir ons almal, is dat jy op 'n plek arriveer wat jy elke dag $900 maak. Nou as ons afbeweeg onder toe in jou website, kyk hoe baie testimonials is daar. Dis amazing. Daar's Cecilia Jacobs, een van ons favorites hier uit Suid-Afrika uit. Sy het 'n paar miljoen al gemaak. Ons is baie trots op haar. Jy gaan jou website jou eie maak. Hier's my foto, daar's my familie in wat ek my storie daar vertel. En as jy afscroll, hierdie is baie oulik. Why this is perfect for you, why this is not for you. Julle, hierdie is nie vir mense wat heeltemal lui is nie. Dit gaan nie vir hulle werk nie, want dis nie 'n vinnige ryk word skema nie. Jy moet ook jou kant bring, maar as jy jou kant bring, is die beloning ongelooflik. So as jy nou nog 'n bietjie afbeweeg, kyk al hierdie testimonials. Hier is 'n favourite bemarker van my. Haar naam is Christel Stoop. Sy het in die eerste 6 maande van haar loopbaan haar eerste miljoen rand gemaak. En daar kan jy haar video gaan kyk. Sy bly net hier af in die pad van my in Hoedspruit. Ek het al by haar gaan koffie drink. En as jy nog bietjie af aanbeweeg, daar is jou produk. Nou, hoe koop die kliënt by jou? Kom ons klik gou-gou hier op en dan wys ek gou vir julle. Wanneer 'n kliënt by jou koop, dis jou sales page. Daar is die Legacy Builder program nou, die $900 ene, en dis baie oulik. Daar gaan die kliënt al sy besonderhede invul. Hy kan met PayPal betaal. Die kliënt kan ook 'n creditkaart betaal. Die kliënt kan met 'n debiet of 'n kredietkaarttransaksie betaal of die kliënt kan jou ook met EFT betaal. Daaronder is jou bankbesonderhede. Nou, die kliënt wat vandag by my gekoop het, het verkies om met 'n EFT te betaal. Baie maklik. Hy het net vir my die $900 in my bankrekening ingetransfer. Maar daar's al die betaalopsies. In die geval van PayPal of debiet of kredietkaart, gaan die website die produk vir die kliënt aflewer. Die website doen alles. Dis automated. In die geval van EFT gaan jy net eers verifieer dat jou finansies, dat jy die betaling ontvang het en dan lewer jy die produk af aan die kliënt op 'n WhatsApp of op 'n e-mail. Julle, dis so maklik. Jy stuur net 'n link aan vir die kliënt. Dis absolutely amazing. So daai is jou website wat nou ingesluit is by jou produk. Nou jy het die 900, die 600, die 300 en die 100 beskikbaar daarop. So dit is so maklik, dis alles ingesluit. Nou, kom ons kyk gou net weer hoe werk die inkomste dan van daar af. Elke keer as jy 'n sale het op jou website, is daai geld in jou bankrekening, in jou PayPal rekening. Jy's in beheer van jou finansies. So net om weer terug te kom daartoe, want ek weet baie mense sukkel met hierdie konsep van maar wat is dit nou eintlik? Dis 'n digitale besigheid met 'n stelsel en alles ingesluit. Jou kliënt leer vaardighede aan, jou kliënt kan ander besigheid promote hier aan, hy kan nuwe besigheid skep hier uit want hy kan nog produkte create of hy kan soos ons die produk herverkoop. Jy het geen ondervinding nodig nie. Hierdie is 'n vaardigheid wat jy gaan aanleer. En Michelle gee haar hele besigheidsplan wat sy gevolg het om 'n miljonair te word, gee sy vir jou. En dis basies wat ek en al die ander Lenay en al die ander gevolg het om tot hier te kom. Wat is die 5 stappe wat jy gaan volg elke dag? Ek weet julle gaan dit vra. Die 5 stappe is baie eenvoudig. Dis wat ek doen, my 5 stappe elke dag. Jy kyk eers jou 10 minute opleiding 90 Days met Michelle, waar Michelle vir jou leiding gee vir daai dag. Dis net 10 minute. Jy kan dit op jou foon kyk, waar jy 'n inspirasie gaan kry vir die dag. Dan skep jy jou bemarkingsmateriaal. Nou jy kan faceless gaan, jy kan advertensies maak met Canva, wat jy gaan post op Facebook en ander platforms, jy kan video's maak. Jy gaan jou eie bemarkingsstrategie aan mekaar sit volgens jou opleiding. Almal het hulle eie unieke strategie. Moenie bekommerd wees nie, dit gaan jy kry in jou opleiding. Die derde stap, jy antwoord jou e-posse, jy antwoord jou WhatsApps en al jou boodskappe. Die vierde stap, jy plaas jou bemarkingsadvertensies op platforms en jy antwoord comments op die platforms wat jy gekies het. In my geval, ek gebruik Facebook, ek TikTok en Instagram en partykeer YouTube. Dan kan jy kies, jy kan live gaan op TikTok of jy kan advertensies gaan post op Facebook. Jy kan tot op Gumtree gaan advertensies plaas as jy wil. Jy kan oral oor advertensies gaan plaas, net waar jy wil. Maar dis die 5 stappe. Daai 5 stappe vat jou 5 ure 'n dag. Nou, hier's gou die interessante ding. Om dit te doen en in 'n maand se tyd 64, 65.000 rand te maak, soos Lenay 55.000 te maak, 'n 80.000 te maak, 'n 100.000 te maak. En dit is wat ervare bemarkers reg kry, wat hulle besighede gegroei het oor tyd. So, dis so eenvoudig soos dit, julle. Wat benodig ek om 'n legacy te bou vir my familie? Jy kan nou met enige een van die programme begin. Onthou, jy kan begin soos ek op die groot $900, jy kan met die 600, die 300, die 100, jy kan met enige een van hulle begin, want jy kan altyd klein begin en later upgrade en na 'n groter program toe gaan. En dan wil ek julle net bemoedig. Niemand van ons het aan die begin die finansies om hiermee te begin nie. Die grootste stryd is om te begin en om die finansies te kry om te begin. In my geval moes ek gaan geld leen. Ek het nie die $900 gehad nie, maar ek het die risiko gevat, ek het die geld geleen, maar daai fear of failure is wat my gedryf het om suksesvol te wees. Weet julle wat, laat jou vrees toe om jou te dryf. Vrees is eintlik 'n goeie ding, want vrees is daar gesit om ons te motiveer, om aksie te neem, om iets te doen, om iets te verander. Maar my vrees van mislukking het my gedruk om my opleiding oordentlik te doen, want ek het gesê, ek kan nie Fransjo in die oë kyk en die kinders in die oë kyk en nie sukses maak van hierdie nie. So ek het my opleiding deeglik gedoen, opgedaag elke dag, en dis hoe ek hierby uitgekom het 13 maande later. Maar almal van ons moet eers skarrel om daai geldjie in die hande te kry. So ek het dit geleen, en daai vrees van ek kan nie my lening terugbetaal nie, daai het gemaak dat ek nie hierdie halfpad doen nie. Ek het dit nie halfpad gedoen nie, ek het dit voluit gedoen. En ek het binne my eerste maand my $900 plus profijt teruggemaak. Ek kon my lening betaal en profijt maak in my eerste maand. Maar ek het laat waai. So jy kan in jou, jy kan klein begin, jy kan met die $100 begin, jy kan met die $300 begin, maak dan eers profijt en upgrade later. Die kliënt wat vandag by my die $900 program gekoop het, hy het die $900 gevat want hy het gesê ek wil van die begin af al die programme beskikbaar hê om te bemark en ek wil van die begin af 'n groter bedrag geld kan maak, so ek wil vinniger geld maak. So dis hoekom hy vandag begin het met die $900 program. Dit was my gedagte ook aan die begin. Maar as jy nie nou kan nie, dis beter om, wat is die beste? Moet jy eers spaar en later die $900 program begin? Nee, begin eerder nou, werk met wat jy het. So, as jy nou net 'n $100 het, begin eerder nou met die $100 en begin so lank geld maak. Want jy kan jou profijt dan gebruik om jou op te stoot vinniger, om later jou te upgrade na die groter program toe. Want kyk, as jy byvoorbeeld met die $100 begin, as jy 2 kliënte 'n week het, kan jy R14,000 'n maand maak. Dan kan jy daai 14,000 die helfte gebruik om byvoorbeeld bietjie skuld te betaal en dan kan jy die ander helfte gebruik om jou op te opgradeer na die $300 program toe. Kyk op die $300 program. As jy 1 kliënt 'n week het, het jy R20,000. As jy 2 kliënte 'n week het, het jy R43,000. Jy kan dit gebruik om jou op te gradeer dan na die volgende program toe eventueel, nadat jy 'n bietjie skuld betaal het. Daar is die $600 program. Jy kan met 1 kliënt op die $600 program kan jy R43,000 maak. Met 2 kliënte is dit 86,000. Met die $900 program, the sky is the limit. Jy kan met 1 kliënt 64,000 maak per week. Jy kan met 2 kliënte per week $7,200 maak. Dis R129,000 'n maand. En dis wat gesoute bemarkers elke maand verdien. Dis 'n R100,000 'n maand. So, julle, nou moet jy net gaan dink en jy moet gaan bid en jy moet gaan planne maak. En my uitnodiging vir jou is, boek 'n video call met jou bemarker vir jou eie unieke inkomsteplan. Kontak jou bemarker, die persoon wat jou vanaand uitgenooi het na hierdie webinar toe. Kontak hulle, bel hulle en sê, hey, jy moet nou asseblief my hand vat en saam met my hierdie pad stap, dat ek werk vir my 'n inkomsteplan uit. Dis waarmee ek wil begin, dis wat ek nodig het, dat hulle vir jou kan help om in te skryf en dat hulle vir jou kan help om te begin. Ek het vir jou goeie nuus. Jou bemarker gaan jou nie alleen los nie. Jy's okay. Jy gaan jou bemarker kan bel, jy gaan jou bemarker kan WhatsApp, jy gaan op hom of haar se skouer kan huil, jy gaan jou bemarker kan pla, hulle gaan jou help. Al die bemarkers hier in Suid-Afrika is, julle weet mos soos ons Afrikaanse mense, ag en die Engelse mense, ek wil nou nie diskrimineer nie, maar ons help mekaar. So jou bemarker gaan jou deurvat en jy's ook op die community. So jy's deel van die 56,000 community. Ons het ook nou net 'n Afrikaanse gemeenskap begin. Ons het 'n Afrikaanse klaskamer ook. Jy kan deel word van dit ook en jy kan daar vrae vra. Lizelle het nou die dag daar 'n vraag gevra, een van die bemarkers, toe sy het 'n vraag gevra oor haar bemarkingsmateriaal. 18 mense het haar geantwoord. 18 ander bemarkers het vir haar 'n oplossing gegee vir haar probleem. Julle, ek was so trots dat jy jou hand opsteek en julle kan een ou my help en dan help 18 ouens jou. En dit is die kultuur van ons Afrikaanse mense hier binne in hierdie Legacy Builder program. So ek wil amper vir jou sê, jy kan nie misluk nie. Jy kan nie. Jy gaan suksesvol wees. En het julle, onthou julle wat het Lenay gesê nou toe sy gesê het, ons gaan vir jou bo oor die wenstreep sleep. Ag, dis vir my so oulik. So ek wil gou vir jou sê, tussen jou bemarker en almal van ons in hierdie gemeenskap gaan ons definitief vir jou bo oor die wenstreep sleep. Jy is baie welkom. Moenie bang wees nie. Bang wees hou vir jou binne in jou comfort zone vir die res van jou lewe. Dit is waar bang wees jou gaan bære en jy gaan daar aan die slaap raak, binne in jou comfort zone, en as jy jou oë uitvee, is jy 75 jaar oud en is verby, en jy was op dieselfde paycheck vir 40 jaar lank. Julle, ons kan nie dit doen nie. Ons kan nie dit doen nie. So moenie bang wees nie. Duik in, maak jou eerste seil, maak jou geld terug, laat waai van daar af, doen jou opleiding, en kom maak saam met ons geld aanlyn. Nou ja, ek hoop ek gaan julle binnekort almal sien in die online space. En ek hoop ons gaan almal saam met julle kan leer. Ons het elke maandag aand 7 uur het ons opleiding wat gratis is. Jy kan ook kom inskakel en as jy wil, vra vir jou bemarker om jou 'n uitnodiging te stuur om een aand, maandag aand ons opleiding gratis te kom bywoon, dan kan jy die kat so 'n bietjie uit die boom uit kyk. Jy's welkom. Hierdie maandag aand gaan Natasha vir ons amazing opleiding gee oor sosiale media. Hoe om sosiale media effektief te gebruik en veral TikTok. En ons love TikTok, dis die vinnigste groeiende platform wat daar op die oomblik is in die wêreld. So hierdie maandag aand kry ons opleiding oor dit by Latasha, jy kan ook kom. Maar ons het elke maandag aand opleiding, ons het elke donderdag aand het ons 'n live webinar soos hierdie vir kliënte en as jy deel word, gaan jy jou kliënte ook na hierdie webinar toe kan nooi en ons gaan hulle weer terugstuur na jou toe. So dis hy julle, mag julle 'n wonderlike, heerlike aand hê, geseënd wees en droom groot. Droom groot. Moenie bang wees nie. Step out of the comfort zone. Droom groot. Doen dit vir jou familie. Retief Kirsten het maandag aand in ons training toe sê Retief Kirsten, sy motivering is sy twee seentjies. Hy dink net aan hulle, as hy net aan hulle dink en wat hulle nodig het, dan motiveer dit hom om vorentoe te beweeg. Mag jou familie en jou kinders jou motiveer om vorentoe te beweeg. Dankie julle. Dankie vir julle tyd. Ek gaan nie oopmaak vir vrae nie. Gaan na jou bemarker toe. Hulle boek daai video call. Dis hoekom ek dit doen. Ek wil jou motiveer om daai video call te boek. Al daai vrae wat jy nog het, gaan na jou bemarker toe. Hulle gaan elke een van daai vrae vir jou beantwoord en jou help om daai finale stap te neem. Mag julle lekker slaap vanaand. Mooi bly julle. Baie dankie, Tannie. Dankie julle. Ek's bly julle was hier. Dankie, René, het was Mooi aand, bye bye. Dankie. Dankie julle. Mooi aand vir jou.